Ek wil vinnig met jou praat oor die woordjie onthou. Onthou. Stel ek op nou net vir my die pille. Nou, ek adverteer nou nie die pille. Maar onderstaan, ondersteun bloedsirkulasie na die brein en verbeter geheue en konsentrasie. Nou, ek en Stella is nou, wat, 32 jaar terug? 33, 32. Nou, wonder ek, hoekom sal sy dit nou vir my koop na soveel? Ek bedoel, ek is toch gehou met die hoë IQ. My brein is alright. Hoekom sal sy dit nou vir my koop? Maar toe drink ek nou een. Jo, kan ek nou vir jou sê, hoe goed is hierdie pille? 9 minute en 35 sekondes. Toe onthou ek, 32 jaar terug, toe Stella by my 500 rand geleen het, en nooit teruggegeet het. So, is goeie pille, ek noem dit net. Maar, dit laat my ook onthou, gaan nou hemel toe, of gaan jy hel toe? Wat help dat jy blaas jou asem uit, en jy beland in die helse vlamme? Mense, ons maak grappies, oor hemel en hel, maar die werklikheid is, as ons ons asem uitblaas, dan is daar net twee plekke, hemel of hel, ewig by Jesus' voete. En moet nie Jesus vergelyk soos jy kerk ken, jy moet met 'n lang gezicht inloop, jy mag nie glimlag nie, nee, dit gaan joy wees, dit gaan lekker wees, dit gaan amazing wees, jy gaan sy in, het jy al net op aarde sy salwing gevoel, nou dit gaan verskrikkelijk wees, wonderlik wees. Daarteenoor, die hel is vir ewig. Kom ons maak vandag reg, voordat dit te laat is. Volg my op my page, Rooies Strauss, God seën. En, benodig jy ook sikkelpille, om 'n bietjie te onthou. Jo, ek begin nou onthou nou van klomp mense, en op TV wat by my DVD's bestel het die tyd. Oor die 500.000 rand sin, individue, wat nooit betaal het. Jo, nou onthou ek goed. Die Here seën, lekker dag.